Kom ons begin lees by hoofstuk 1 vers 1. Dis nou Jakobus. Die van julle wat nou eers gejoin het, die boek wat ons doen is Jakobus, hoofstuk 1 vers 1 van Jakobus, 'n dienaar van God en die Here Jesus Christus. Kom ons stop net eers daar. Nou daar's 'n hele paar Jakobusse wat in die vroeë kerk geleef het. En Jakobus was natuurlik een van die top 6-7 mees gewilde name, soos natuurlik Jesus ook. Jesus is ook 'n baie gewilde naam op sy Ou Testamentiese vorm Joshua. En so ons sien nie so Jakobus, aanvanklik die teologiese Jode van teen 7 Jakobus wie die brief kon skryf het. En toe het party later gesê, nee, wait a minute, die ander is nie so waarskynlik nie, daar's eintlik 5 Jakobus. Want 5 was in die vroeë kerk redelik bekend gewees, maar uiteindelik het die ouens gesê, wag, weet jy, dit is eintlik een van 3. Nou die 3 moontlike Jakobusse wat kan wees is Jakobus die broer van Johannes wat ons sien as deel van die disipelspan. En dan het ons ook Jakobus die seun van Alfeus, wat ons ook in die Nuwe Testament kry, en dan die derde ene is Jakobus die broer van Jesus. Nou ons het heel waarskynlikste persoon wat dit kan wees is Jakobus die broer van Jesus. So die konsensus vandag in die teologie in die Nuwe Testament wetenskap is daar eens dat Jakobus die broer van Jesus waarskynlik die skrywer is van hierdie spesifieke brief. Nou dis baie interessant, want tydens Jesus se eie lewe het sy broer Jakobus nog nie in hom geglo nie. As jy Johannes 7 lees, dan sien jy hoe dat daar staan Jesus se broers het nie geglo hom nie, hulle het gedink hy is van die duiwel besete. En so hy Jakobus is een van die mense wat eers tot geloof gekom het na die opstanding van Jesus. Ek dink jouself dink hoe moeilik dit is, né? As iemand 'n boetie groot word wat die Messias is. Dit is so as moeilik om te glo dat jou eie boetie enige soort van waarheid inpak het, jy weet. So hulle Jakobus het nie aanvaar dat sy boetie noodwendig die Messias is voor die opstanding nie. Nou dis 'n interessante ding. As jy kyk na vers 1. Dis 'n baie goeie les in nederigheid wat ons natuurlik leer. As jy daaraan dink dat Jakobus die broer van Jesus hierdie brief geskryf het. Jakobus geen melding maak daarvan. Hy brag nie daaroor nie, daar's nie 'n verskeie bedekking nie. As ek in sy skoene was, so ek begin dit te sê, hoor jy, jy weet dit is ek Jakobus en by the way, jy weet ek het saam met Jesus gespeel. Ek het saam met hom groot geword. Jy weet jy kry ons 'n bietjie meer street credit as jy kan sê dat Jesus die broer was, maar hy sê niks daarvan nie. Hy sê dood eenvoudig van Jakobus, 'n dienaar van God en die Here Jesus Christus. En dis baie baie belangrik, want dis waar wysheid inderdaad begin. As jy Spreuke lees, dan is die grootste stuk dwaasheid volgens Spreuke wat jy kan handhaaf is arrogansie en hoogmoed. Spreuke sê vir ons daar's 6 dinge, nie 7 wat die Here haat, en die heel eerste een van daai is wat straal van hoogmoed. So dit is Jakobus se les wat hy alreeds modelleer. Julle, dis 'n belangrike ding hierdie, hoor. Die Nuwe Testament is nie groot op titels nie. Is nie groot om enkele individue toe te laat om hulle self vir sig op te hef. Paulus doen dieselfde. Paulus, as jy Filippense 3 lees, dan sien jy Paulus kom uit die stam van Benjamin. Hy's by 88 besny, hy's 'n ware Fariseer, hy's 'n opregte Hebreër. Hy het geswat by van die beste universiteite in die westerse wêreld, uit geswat aan die voete van Gamaliel. Jy sien daai strokie ook in of daai gedeeltjie ook in Handelinge 5. So ja, so Paulus het ongelooflike aansien gehad. En hier in Filippense 3 skets hy vir ons hoe sy titels en sy aansien vir homself was voor Christus. Maar dan sê hy, toe ontmoet ek Christus op die Damaskuspad en toe het al my aansien vir my absolute gemors geword. Paulus hier in vandag se terme, so jy kon sê Paulus het geswat by universiteit soos jy weet MIT of Yale of Harvard of Oxford of Cambridge, een van daai ou. Dis die tipe persoon wat Paulus was. Maar as Paulus sy briewe begin, dan sê hy altyd ek is 'n dienaar, en hy gebruik die dienaar as 'n versagting. Hy gebruik die woord slaaf, doulos. Ek is 'n slaaf van God. Maar ek is gestuurde apostel. Met ander woorde, Paulus eweskielik na Christus wat almal gelyk maak aan die voet van die kruis, sien Paulus eenvoudig net meer nut daarin om homself
volgens een titel te noemen. Dat betekent niet, titels is altijd verkeerd, nie. Maar dit is niet interessant, dat die Nieuwe Testament is niet hot op titels. Je moet niet titels gebruiken om je naam vooruit te nemen, je moet niet gebruiken om fijn te spog of te brag, nie. Dit is net nie, dit is net nie een groot ding. Alright, so dit is vers 1. Excuse, die eerste helft van vers 1. En dan staan er aan die 12 stamme wat oor die wereld verspreid. Die 12 stamme in hierdie opzicht staan vir die Nieuwe Testamentiese kerk. En jy kan natuurlijk dit sien, dat soos wat ons deur hierdie boek gaan, hierdie is een suiwer christelike boek in die sin dat Jesus sy naam nie genoem word, baie min echter, sy naam word net 2 keer genoem. En die rede is eenvoudig, omdat daar baie hierso op wysheid klem gelê word. Nou, so aan die 12 stamme wat oor die wereld versprei is, geef ons indikasie, hierdie is aan mede-Israelite en, mede-Israelite wat deel is van die nieuwe Israel, aan oor die kerk van God, die gelowiges van God, maar het is waarschijnlijk Joodse Christene wat oor die wereld versprei is, en wat baie van hulle kon nie eers meer Grieks praat nie. En dit is waarom, net soos met Johannes' theologie, het jy hier te maken met een mede-Jood wat vir die ouens skryf in Grieks, en hy skryf ook in baie, hy gebruik Griekse forme, maar is baie sterk oud-testamentiese theologie hierin vervat, en vooral specifiek die wysheidsliteratuur soos spreke. Nou wat maak wysheidsliteratuur anders as ander literatuur? Dit is eigenlijk nie die trant van die vertelling, soos bijvoorbeeld, kom ons vat iets soos die wet. Die wet is baie duidelijk, kom ons vat iets soos 20, ek is die Heere jou God, wat jou uitgeleid in die land van slavernij, jy sal voor my geen ander gode dien nie, jy sal vir jou geest geen gesnede beeld maak nie. Dis baie voorskriftelik, dis baie direct, dis baie in bevelvorm gesit. Dan kan jy bijvoorbeeld die psalms. Die psalms is weer poesie en emoties en gedigte en liedere wat mense vir God sing of hulle swaar kry en of het goed gaan met hulle en of wat ook al, dit is poesie. Dan kry jy weer een derde vorm, jy kry verhalende literatuur wat net vir die story vertel, soos Genesis, hè? En wat jou as het ware intrek in die story, en dan in die Nieuwe Testament krijg je evangelies, ook verhalende stof, dus evangelies, dit vertel die stories van Jesus, dit syge trek jy ook in die story in, en dan krijg jy wysheidsliteratuur, so spreke, en prediker, en sekere dele bykie van klaagliedere ook, so bykie nie so baie, maar so bykie, so wat maak wysheidsliteratuur anders? Wysheidsliteratuur, openbaar God sy wil aan ons, maar vanuit hoe die lewe werk, hoe die common sense deel van die lewe werk. Met ander woorde, spreke preek nie vir jou nie. Wysheid sê vir jou, weet wat, hier is die reels van die lewe. Die lewe opreit net op hierdie manier. Jy weet, as jy op hierdie manier leef, dan gaan dit die gevolge wees. As jy op hierdie manier leef, dan gaan hierdie die gevolge wees. So kies nou self. Dit is die trant van wysheidsliteratuur. Dit stel jy voor 'n keuse. Die Here druk jy in 'n hoek nie, hy verf jy nie in die muur vas nie, dis jou keuse, jy kan kies. Nou, ons moet hom gehoorsaam wees, ander dele van die Bybel is baie duidelik daarin, maar wysheidsliteratuur is dit asof die Here ons voor keuse stel. Jy kan kies, Rolf, wat wil jy doen? Wil jy hierdie job doen of wil jy daai ene doen? Maak dit 'n wyse besluit, want as jy hierdie een doen, gaan daai gevolge wees, as jy daai waardes aanneem, gaan daai gevolge. En dit is ook in een baie groot mate, een baie goeie manier om kinders mee groot te maak, is om hulle die wysheid van die lewe te leer. Om nie altyd vir hulle sê, tel op jou sokkies, maak so, om te vertel hoekom dit belangrijk is. En die lewe werk op sekere manier, so wysheid werk met die idee van oorsaak en gevolge. As jy sekere dinge doen, gaan daar sekere gevolge wees. As jy ander manier doen, gaan daar sekere gevolge wees. En jy moet net weet waarvoor jy jouself inlaat. Ok, so, dit is net baie, baie breedweg hoe die hele ding van wysheid aan mekaar sit en hoe dit werk. So kom ons begin so'n bykie spoed optel, kom ons kyk so'n bykie na vers 2, so hy begin hier, so hy sê, my broers, hy noem hierdie mense, hierdie brief, my broers, ten minste 5-6 plekke, wat sê, hy heel waarschijnlijk, hy beskou hulle natuurlijk as deel van die geestelike familie, maar het lyk vir ons toch ook die manier dat hy dit, of hy dit sê, Adelphoi, dat hy heel waarschijnlijk bedoel, dat hy ook van die mense ken. So Johannes het, Jakobus het vir homself een bykie van die gemeentekie rondom hom opgebouw. Een klomp mense wat hom ken, vir wie hy een mentor is, en hy kry amper die idee, hierdie gemeentes aan wie hy skryf, hierdie brief Jakobus, is kennisse van hom. So hy sê, my broers, en hy sê natuurlijk altyd die sisters in, jy moet altyd onthou,
in die dam, jy weet, een vrou is ook nie slecht gevoel, dat die vrou instaan nie, in die dam, omdat die man die patriarge was, is die hele huishouding altijd ingesluit onder een man sy naam. As jy die man noem, dat die ouwe soms altijd bedoel, en allemaal saam met jou. Jou vrou, jou kinders, jou slawe, jou hele huishouding, allemaal, is teenwoordig. Ok, so dis familietaal wat Jacobus hier gebruik. Hy sê, my broers, jy moet bly wees, wanneer allerlei beproevings oor julle kom. Nou, dis weer. Nou, hier kom ons op by een fundamentele verskil. Tussen hoe die antieke gelowiges swaar kry en lyding gesien het, en hoe ons vandag lyding sien. Die antieke, die gelowiges in die eerste eeuw, het eenvoudig, vooral wat meeste van hulle in elk geval onder lyding was, dis arm mense gewees in die algemeen, die grootste deel van die eerste eeuwse kerk, die tweede eeuwse kerk, die eerste drie eeuwse kerk, was arm, dit is meestal arm mense, daar was baie gesofistikeerde mense, ook onder hulle, baie intellektueles ook, maar meestal was dit verskriklik eenvoudige mense geweest. En so hulle het baie leiding deurloop in elk geval. Die gemiddelde peasant, met andere woorde, kleinboer, kan jy eigenlijk amper sê, in Palestina, het 70% belasting betaal. So dis mense wat baie zwaar gekry daar, hulle het gewoonlik gouer doodgegaan aan siektes, hulle het nie altyd toegang gehad tot hygiëne en so nie, soos die eenvoudige mense hier is. So hier sê Jacobus vir hulle, die eerste stuk wysheid is, jy moet een kopskuif maak oor jou externe omstandighede in jou eie lewe. Hy sê, embrace dit. Jy moet bly wees wanneer allerlei beproevinge oor julle kom. Daai woord beproevinge gee die idee van toetsings. Ok, so die lewe toets jou. Nou, typies in die context van wysheidsliteratuur, dis nie God wat jou noodwendig toets. God kan natuurlijk as 'n toets gebruik, maar die res van Jacobus 1, sê jy sien ons net daarby kom, dat daar staan, God versoek niemand, en self kan hy niemand versoek nie. Hier is nie noodwendig iets wat God soos 'n skaakbord voor jou uitskuif, en jy moet hom net, jy weet, daarmee saam gaan nie. Hier is eintlik meer die idee van die lewe toets jou. Ja, die Here gebruik het ook as 'n toets, en daarom moet jy seker wees, jy slaag die toets. So, ok, hoekom moet ons dankbaar wees, bly wees, wanneer het swaar gaan met ons? Hier is die rede, vers 2. Want, soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel het julle in staat om te volhard. En harding moet end uitgevoer word, so dat julle tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkoming daai, sonder enige tekortkoming, is die Griekse woord teleios, wat Jacobus gebruik, teleios. Dit kan interessant, dit kan verskeie betekenis hê. Teleios kan beteken volmaak, dit kan ook beteken vervuld, met andere woorde, dit sluit aan met die woord volmaak, met andere woorde, dit is allemaal soos 'n emmer, wat vol gemaak is, hy is vol tot bo. Paulus bijvoorbeeld gebruik die woord teleos om te verwijs na geestelike volwassenheid. Johannes gebruik die woord teleos om te verwijs na totale oorgawe aan die Here, amper volmaakte type oorgawe. En Jacobus gebruik het net so'n bietjie om te sê, ja, jy weet, as jy die volheid van jou potensiaal wil gebruik, as jy teleos wil wees, volmaak, hy bedoel nie volmaak as 'n sondeloos, hy bedoel nie, as jy jou volle kapasiteit wil bereik, jy jou volle potensiaal, dan moet jy verwag, excuse, laat ek het so sê, as jy jou volle potentiaal wil gebruik, en tot volle geestelike volwassenheid wil kom, dan word eintlik so van geestelik op jou beste, en jy vra vir die Here om dit vir jou te gee, raai wat gaan hy gebruik om jou daar te kry. Dit is 'n gevaarlike gebed hierdie om te bid. Here, maak my asseblief so volwassen as moontlik, help, maak vir my liewer vir u, maak my meer vreugdevol, meer vredevol, bring die vrug van die gees, vestig dit in my. Weet jy, wat is een van die primaire dinge wat die Here gaan gebruik? Swaar kry en beproewe. Hoekom? Want dit is wat ons karakter vorm. Jacobus sê dit mooi, hy sê, as julle geloof die toets deurstaan het, as julle aan God kan bly vashou, terwyl julle swaar kry, dan staan dit julle in staat om te volhard. Wat beteken volharding? Volharding beteken om aan te hou en aan te hou en aan te hou en aan te hou aan te hou, ongeag jou omstandighede. Wanneer laatst het jylle een boodskap gehoor, een preek of een bybelstudie gesien of gedoen oor volharding? Dit is een primaire thema in die ouwe en nieuwe testament, baie sterk thema. Die boek Openbaring, wat deur ons pas is, het geweldig baie van volharding in.
Nou, ons hoor baie min van volharding, omdat ons in die tyd en wereld waar ons leef, is ons kitsmense, ons het het al van elkaar gesê, nou die aard. Ek dink ons deur openbaring gegaan het. Ons hou daarvan, ons is gewoon aan om resultate dadelijk te kry. Ons kan dadelijk, ons is onmiddellike mense. As ek wil inligting hê, dan kan ek gou Google, jy op my foon. As ek gou wil geld oorbetaal, ek hoef nie môre te wag tot môre op die bank oopmaak nie. Ek gaan gou op my app, op my FNB app, en ek maak gou die oordrag. Dinge is tot ons kits beskikking die hele tyd. Nou dit maak dat ons nie het wat navolgers praat van as frustratie tolerantie. Ons het nie frustratie, ons het nie meer die tolerantie vir frustraties. Want frustraties is wat jou karakter bou. Frustraties geef jou geduld, het geef jou liefde in spite van moeilike omstandighede. Frustraties en swaarkry en beproewinge en lyding leer vir ons karakter. En as het vir ons volharding gee, en hierdie volharding word end uitgehou, sê Jakobus, dan ontwikkel jy karakter, en daarom sê, moet ons bly wees, as hierdie goed voor ons kom. Dis een groot kopskuif, vir mense soos ons om te maak. Mense wat eintlik half die slegte van die lewe, probeer ons outsource, na buitenkant toe. Ons bly al in groot huise, as ons ouers ouer begin word, sit ons al in die ouwe tyd, ons skuif hulle weg. Siekte en dood en ongemak skuif ons die hele tyd weg na ander plek. Die hele tyd, oor en oor en oor. Ons wil dit nie na by ons heen. Want ons het die volharding nie. En hier sê Jakobus 'n baie belangrike ding, daarom moet ons swaar tye ag, ons moet dit sien as gawes, want dit leer ons om te kan aanhou en te kan uithou tot heel in die einde. So dit is wat betref verse 2 tot 4. Ons kan natuurlik Paulus se weergawe ook daarvan in Romeine 5. Julle kan dit so 'n bietjie op julle eie gaan lees as julle graag wil. OK, so ons kry die gedagte dat hierdie mense het in moeilike tye geleef. Who knows? Miskien skryf Jakobus dalk vir van die ouens in Klein-Asië aan die Openbaring ook geskryf het. Maar Jakobus skryf dan egter baie baie jare voor Openbaring geskryf. Hy skryf hierso in die jaar 62 na Christus. Dis natuurlik die tyd wanneer Nero nog keizer was in Rome. So ons weet nie of hierdie gelowiges of hulle sit in Rome of hulle sit in Klein-Asië of hulle reg maar net reg oor die wêreld versprei is. Dit is al hierdie moontlikhede is heeltemal van pas. So hulle is ouens wat 'n bietjie swaar kry op hierdie stadium. En dan sê hy vir hulle, die tweede ding wat hulle nodig het is, want so die eerste ding is as jy deur moeilike tye as jy wil wys leer en brys swaar kry, omhels dit. Beteken nie jy hoef te like nie. Dit beteken nie jy hoef te maak asof dit lekker is terwyl dit sleg gaan. Dit beteken net dis goed vir jou. En omdat ons as met die opgestaande Here leef, kan jy hierdie goeders hanteer en kan jy daarmee deel. Goed. So dan begin vers 5, dan sê hy vir die tweede groot ding wat jy nodig het is. Jy moet 'n wysheid najaag met alles wat jy het. Dit moet die inhoud van jou gebed wees. Sê Jakobus, hy sê, as een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid, en hy sal het aan hom gee, want God gee aan almal, sonder voorbehoud, en sonder verwyt. Hy sê, God is nie kieskierig nie, hy sê, wysheid is vir almal, het is vir enige iemand. Trouwens, in die boek Spreuke, word wysheid gedurig voorgestel as 'n vrou, wat op die straathoeke staan, en sy roep al die mense, en sê, hoe ek het vir jou wysheid, ek kan jou leer, om die lewe te leef. Ek is wysheid as waar, kom na my toe, ek nooi jou uit, kom na my toe, ek sal jou lewe vir jou great maak. So, dit kry ook baie in wysheidsliteratuur. Daarom sê Spreuke, weet, as hierdie type gedrag doen, dan sal altyd jou goed gaan. As jy hierdie type goed doen, dan sal altyd jou sleg gaan. Dit is nie wat dit beteken nie, rigied. Jy weet, hierdie is een resept. As ek hierdie manier van dink of doen volg, gaan dit goed gaan, as ek hierdie volg, gaan dit sleg gaan nie. Onthou, dit praat oor algemene lewenswysheid, hoe die lewe werk. So hy sê vir jou vanuit hoe die lewe werk. As hierdie pad gaan volg, is die gevolg, as jy daai pad gaan volg, en daai gevolg wil wees. Dis eintlik wat hy probeer sê. Maar nou sê hy, enige iemand kan vra vir wysheid. Nie almal is slim nie. Nie almal is ewe intelligent nie. Nie almal het eweveel geswat nie. Nie almal het eweveel informasie nie. Maar, almal kan wysheid bekom. Dis crucial, want
wijsheid in die Nieuwe Testament is eigenlijk die manier waarop jij jouw levensbesluiten neemt, waarop je die wil van God leer verstaan. Die Nieuwe Testament praat over die wil van God eigenlijk zo. Dat is twee manieren om die wil van God te zien. Die eerste is dat die wil van God is een tightrope, is een stijf gespande kabel, waarop je voeten die ene voor die andere moet neerst en baie voorzichtig op moet loop. En as jy nie pas op, dan trap jy mis en jy val af. Dat is nie af van Godse wil af, jy is buiten Godse wil. Dis die ene manier om het te sien. Ek denk nie meer Bybelse manier om Godse wil te sien, is eerder as een baie groot breë grense, wat die Bybel vir ons gee. Dis soos een wildtuin. Groot, groot wildtuin, met baie dieren en afdraaipaadjies wat ons kan vat. Hier is ons op ons 4x4 en ons kan hierdie dier die wildtuin rijden. En binnen die grense van hierdie wildtuin kan ons eie levenskeuses maak met die wysheid wat aan ons gegee is. Dis baie meer die Bybelse manier. So voor ek voor goede keuses sta, dan bid ek vir die Here se leiding en ek erken sy koningskap en ek sê Here, help my en lei my. En dan neem ek 'n rationele besluit in afhanklikheid van die Here gegrond op al die data wat ek het, gegrond op al die informatie wat ek het. En dis wat wysheid is. Wysheid is 'n proses. Jy kan dit in Spreuke sien. Wysheid is nie 'n ding wat net so aan afgeskakel word soos 'n skakelaar. Jy skakel dit nie aan of jy bid nie vir die Here en sê Here, gee my wysheid, boom, en hy het jy dit. Die gedagte hierso is en hierdie is ook vers 5 dink ek as reg onthou is nie continuous tense geskryf. Die voortgaande tense. Met ander woorde, hou aan bid vir wysheid. Jou hele lewe lank en maak dit jou strewe. En dan moet jy 'n paar goeders doen. As jy dit aanhou doen, dan sal God dit aan die einde van jou lewe sal hy agterkom. Jy het wysheid. En jy het 'n vermoë ontwikkel om goeie besluite mee te neem. En dan sê in vers 6, want gebed gaan altyd saam met wysheid, baie baie sterk. Maar 'n mens moet gelowig bid en nie twyfel. Want iemand wat twyfel is soos 'n brander in die see wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. So as Jakobus hierso praat, dan sê hy wanneer jy bid, wanneer jy besluit om jou lewensoriëntasie so in te rig in die rigting van wysheid, glo dat dit die regte ding is en belangriker nog, glo in God wat die bron is van hierdie wysheid. Glo dat hy dit vir jou sal gee. Glo dat hy in en met jou werk. Glo dit wat hy dit vir jou sê. Jy kan aan vashou. En as jy dit nie doen nie, as jy nie glo dat die Here jou regtig rig nie. Net wel, dit beteken nie dat elke besluit wat ek nou neem, weet ek sommer is reg. Nee, wysheid laat toe daarvoor dat jy deur ervaring gaan foute maak eers, dat jy oor jou voete gaan struikel, dat jy verkeerde besluite ook gaan neem, maar die Here gaan nie onkant gevang wees daardeur nie. Hy gaan steeds met jou wees. Hy gaan steeds die pad saam met jou stap en hy gaan jou steeds lei hoe om beter besluite te kan neem. So hy sê, so jy moet gelowig bid en nie twyfel oor. Hier is wat ek wou sê. Die Bybel is baie pessimisties oor onstandvastige mense. Mense wat baie emosioneel is, wat weet, dan sal hierdie kant en dan sal daai kant en dan gryp hulle hierdie fad en dan gryp hulle daai nuwe advertensie, dan koop hulle hierdie, dan koop hulle daai. Daar's geen standvastigheid in hulle is. Hulle word met ander woorde gedryf deur impuls en begeerte. Nou ek wil net vir julle hierso 'n stukkie lees uit 2 Petrus wat ook praat van onstandvastige mense. Hy praat hierso van ekskuus julle, ek wil net gou my e-mails afsit. Sorry, vergeet elke keer want ek maak die Zoom, ek wil net die e-mail open en vergeet ek om toe te maak. Hierso in 2 Petrus 3, dan skryf Petrus oor Paulus se briewe wat moeilik is om te verstaan, hè? En dan sê hy oningeligte en onstandvastige mense gee daarom verkeerde uitleg, soos hulle trouwens ook doen met die res van die skrif. Dis 2 Petrus 3 hierdie vers 16. 2 Petrus 3 vers 16. Met ander woorde, onstandvastige en oningeligte mense gee verkeerde interpretasie in die skrif. Daar is iets daarvan wat Jakobus ook iets van praat. Hy sê, moenie onstandvastig wees. Ons kan dieselfde gedagte in Efesiërs 4, né? As Paulus sê, dat ons nie heen en weer geslinger word deur elke golf en wind van dwaaling nie. So Jakobus sê, want dan word as jy hierdie pad begin stap, die pad van wysheid saam met die Here, dan stap jy dit met boldes, met baie nederigheid natuurlik,
nederig, maar ook met boldness en met geloof, dat die Heere is bezig om zijn werk in jou te doen. Al voel jy neem stupid besluiten, al voel jy sleg dat jy laatst een besluit geneem dat jy hele familie negatief geraak het, al voel jy, moet nie worry nie, die Heere vergewe ons die hele tijd, stiek by die Heere en laat hom toe om in jou te blijven. Want hy is bezig met jou, al voel jy so nie. Vers 7 en 8, so'n mens wat altijd aan die twijfel is, is onbestendig, sorry, en onbestendig is in doen en laten, moet nooit denk dat hy iets van die Heere sal saam. Nou, daar is nie een, jy weet, een dreigement waar die Heere gee, ja weet, as jy nie doe wat ek sê nie, dan gaan jy nooit een goeie ding ontvang. Nee, dit is niet het uiteinde van die proces. Dit is het typische uiteinde van wijsheid, of je gebrek aan wijsheid. As jy kies vir wijsheid, dan sal jy weet om jou leven te leef. Jy sal op een goeie plek eindig. As jy kies teen wijsheid, of jy glo nie, dat die Heere maar erg met jou bezig is nie, en jy gee langs die pad op die pad van wijsheid, dan gaan jy eenvoudig net nie kry wat jy kan kry. Jy het volharding nodig om dit te doen, en volharding specifiek in wijsheid en in gebed, om die Heere die hele tyd te vra, om jou te lei. Nou is daar een baie belangrike ding, so hierdie mense kry nou allemaal swaar, daar is verskillende soorte mense onder ons, daar is arm mense, daar is ryk mense, daar is alle soorte mense. Hoe moet ons onszelf sien as ons arm is? Wat is die wijze manier om na myself te kyk as ek ryk is? En hoe moet die arm en ryk met mekaar samenwerk binne die community, binne die familie van die Here en binne die kerk van God? Nou, dit is wat Jakobus volgende beantwoord. Vers 9 sê, een gelovige wat arm is, moet hom daarin verheug dat hy aansien in God het. Baie belangrik. Hier praat Jakobus van identiteit. Dat ons identiteit moet nooit wees in wat ons nie het nie. Maar moet wees in die feit dat die Heere na ons kyk op een liefdevolle manier. Hy het ons vergewe, hy het ons nuut gemaak, hy het ons nuwe lewens gegee. So enige iemand wat deur moeilike omstandighede gaan, kan baie maklik om homself te vraag teken. Vriende, dit is belangrik. As jy deur swaar tye gaan, dan vergeet jy wie jy is. Jy vergeet wat jou waardes is. En daarom sê Jakobus hier vir die arme mense, weet jy, jy kan so maklik vergeet wie jy is. En nou, jy is anyway arme, nou kan jy nog swaar ook. Onthou wie jy is in die Here. Jy het aansien by die Here. Net soos enige ander iemand. Weet jy wat, ek het al sulke arme mense ontmoet. Wat baie nederig is, maar diep, wat een diepe bewussyn het van hulle confidence, wat hulle in die Here kan hê. En ek het my al verstom van sulke mense, en dan kyk jy in die oë, hulle is nie skaam of bang vir jou nie, hulle sal jou, hulle het geweldige confidence, wat hulle hou vas aan wie die Here hulle gemaak om te wees. En dan sê hy, maar een wat ryk is, dat hy vir God gering is, want die ryke sal vergaan soos 'n veldblom. As die son met sy groeiende hitte opkom, verskroei dit die plante groei, die blomme, en die blomme val af, en die pracht is daarmee heen, so sal die ryke ook, dis nie al sy bedrywighede heen vergaan. So die, so Jakobus is 'n kort boodskapie vir die armes, en 'n lang boodskap vir die rykes. En die vir die rykes is dit, hoekom nie 'n kort boodskapie vir die armes? Want die Nuwe Testament is baie duidelik daaroor, dat die rykes, hoor God se stem moeiliker as armes. Ons het baie meer distractions, omdat ons baie het om te verloor, is daar baie meer versoekings tot ons beleef. Ons verloor behou wat ons het, as om noodwendig, jy weet, dinge te laat gaan, of dinge noodwendig weg te gee. So, hy sê vir ons wat ryk is, jylle moet net versigtig wees, jylle moet ook, jylle is ex-bys in die gemeente, jylle is welkom in die gemeente, is lekker, maar weet wat, die enigste manier dat een ryk persoon, om of haarself, kan het perspektief behou, in een gemeente, of in een community is, onthou dat jy eintlik maar net so gering is, so arm. Want ook jy het maar net alles wat jy het vanuit Godse hand ontvang en uit Godse arms ontvang. Nou, ek het 'n studie onlangs gelees van een goeie vriend van my, wat sy doktersgraad gedoen het oor rykdom en armoede. En een deel van sy doktersgraad was dat hy 'n studie gedoen het hier in Suid-Afrika onder Afrikaners in my en jou type gemeenskap. En vir hulle gevra hoe hulle oor rykdom en armoede voel. En hy sê, hy het toe interessante skokkende ding opgetel, dat die ryk mense sien hulle self nie as ryk nie. Hulle sien hulle self as middelklas. Hy sê, praat jy met van die rykste mense,
dan, jy weet, dan sê hulle vraas, gevraas, soos jy weet, wie is jy en jy weet, so, wat is jou achtergrond, en so precies, nee, ek sê, dit bank, Afrikaner, dit middelklas, en dan meantime, met die persoon verdien, hy is sy inkomst in die top 4%, of selfs top 1% van inkomst in die wereld. Nou, ek noem het net om vir ons te sê, dat, baie breed weg, daar is so baie statistieke vandag, oor, weet, rijkdom en armoede, maar net baie rolweg breed weg. As jy in een huis bly, het sy of jy die huis besit of jy om hier, maak nie saak. As jy in een huis bly met een motorkar, dan wil een huis, een motorkar, tot jou beskikking, dan sê jy of nie 5% stinkryk is op planeet aarde. Dis belangrik om dit te verstaan. So dis belangrik dat Jacobus praat hier met my en jou. Hy praat met ons wat hier in die ooste kant van Pretoria bly. Hy praat met ons. Hy sê, onthou dat jy gering is. Wat is makkelijk vir ryk mense om meer van hulself te kan begin dink as wat redder nodig is. So hy sê, onthou dat jy gering is. En onthou dat jy als in die Here se hand kry. En ook ons die nuwe identiteit. Ne? Ons het ook een identiteit in die Here. En daarom kan ons maar ons sal daarin herinner dat ons gering is. Want ons het een nieuwe identiteit in die Here. Net soos wat die arm is dit. Ok, so kom ons kyk na vers 12. Vers 12, hier begin Jacobus nou weer praat oor ander toetse wat die lewe ons gee, en eintlik ander type van versoekings wat na ons kant toe kom. Vers 12 sê, gelukkig is die mens wat in versoeking standvastig bly. As hy die toets deurstaan het, sal hy die oorwinningsprys, die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Nou, Jacobus bedoel twee dinge hierso. Hy sê, as jy die versoeking weerstaan het, om dan weer van die duivel, wat jou aandag weg van Christus af sal vat, as jy die eerste versoeking verstaan het, en jy neem Christus aan, dan ontvang jy die ewige lewe, maar dis nie al wat hy bedoel nie, en ek dink, dis eintlik die tweede betekenis, wat meer betekenis het in die gedeelte. Hy sê vir hulle, die bedoeling hier is, dat as jy wysheid volg, bring dit altyd lewe na vore. Jy sal die oorwinningsprys behaal, die oorwinning wat jy sal beleef vir die versoeking wat jy gewen het. Jacobus stel die versoeking weerstaan hier so as diep van 'n geveg in 'n boks kry. Jy weet, hier kom die versoeking, hy slaan na jou. Jy weet, jy koes en wat, en as jy sy versoeking weerstaan, as jy hom uitslaan, as jy die versoeking uitslaan, dan bly jy staan. En dan ontvang jy 'n prys. Maar wat sy prys ontvang jy? Hy sê, jy ontvang lewe. Jy ontvang nie een kroon of een ding, een materiële ding, hy sê, jy ontvang lewe. Jy leer hoe die lewe werk, daar kom lewe na jou eie lewe toe, en dit is wat jy doen. So, wat Jacobus hier sê is, om 'n versoeking te kan weerstaan, is die verskil tussen lewe en dood. As jy nie 'n versoeking weerstaan nie, dis fine, die Here vergewe jou, maar as jy stelselmatig in een area van jou lewe aanhou om te val en te val en te val, dan moet jy onthou, wat besig is om te gebeur is, jy stel eintlik, jy aktiveer eintlik 'n doodsproses. Beteken nie, jy gaan nie meer hemel toe nie, of jy is nie meer 'n kind van die Here nie. Dit beteken dit in jou alledaagse praktiese lewensbestaan, is jy besig om die dood te oes, meer as die lewe. En daarom moet jy moet leer om versoekings te kan weerstaan. En baie mense, hanteer versoekings as geleenthede. Hulle dink, oh wel, jy weet, en ek praat van gelowige mense, jy weet, as hierdie ding op my pad kom, dan moet ek ons van Here af wees. So ek moet dit aanvaar. Nee, sal Jacobus sê, wow, versigtig. Party geleenthede wat jou toe kan toekom, kan versoekings wees. Kom, ek gee 'n voorbeeld. As jy baie goed is in die pos waar jy tans in jou werk bekleed, en jy verdien 'n goeie salaris, een goeie inkomst, jy en jou gesin kan goed survive op wat jy het. Nou kom jy bestuurder na jou toe, en hy sê, hoorie, ek wil jou bestuurder maak op die departement. En jy gaan baie meer geld kry, maar jy weet voor die aangesig, jy is nie een goeie bestuurder nie. Of jy het nie die wysheid om regtig dit te doen, jy is in jou sweet spot waar jy nou is. Dan kan so een verhooging gesien word op een van twee maniere. Jy kan sê, oh, wow, die Here seën my, hier is die geleentheid, ek moet dit vaar. Of, kan een versoeking wees. En dit maak nie soveel hier saak of die geleentheid direct van God afkom of van die duivel. Omdat Jacobus is nie nou heeltemal daarin geïnteresseerd. Hy wil eintlik net sê, alle goeie goed kom van die Here af, hy sê dit later in die hoofstuk,
alle goede goed kom van die Here af. Maar jy moet self besluit of daai goeie ding is vir jou of nie. Dit mag dalk beter wees, dat jy in die pos bly waar jy is, nie verhoging kry nie, maar aanhou leef soos wat jy leef waarin jy goed is, en ook jy gaan, dalk gaan jy meer tyd hê saam met jou gesin en so meer, dalk is die verhoging aanvaar, jy baie minder tyd, jy baie harder, baie meer ure werk. So, enige ding kan een versoeking wees, hoor. Nie net slegte immorele goeie, soos een straatvrou loop en raak op die pad, en oog gaat sê, moet ek nou saam met haar slaap of nie. Nee, dis jy glad nie so blatant nie, dis baie meer subtiel is dit. En Jakobus sê, ons het wysheid en insig daarvoor nodig. So hy sê, daarom sê hy, gelukkig is die persoon, wat leer om versoekings te weerstaan, wat nie net reageer op impuls en begeerte. Dis wat ons net te bedoel, met die mense wat onstandvastig is, nee. Mense wat val versoeking, dis baie keer mense wat impulsief is. En as hulle geleentheid, dan dink hulle, ou wel, hierdie moet 'n goeie geleentheid, dis ek gaan toe gryp. Maar hulle dink dit nie mooi nie, en hulle bid dit nie mooi nie. En op die einde, dan is daar 'n groot moeilikheid. So, Jakobus se hele punt is hierso, dat ons moet leer om versoekings te kan weerstaan, en om standvastig te wees, en om raad te soek. Terloops, hoe maak jy seker jy neem wyse besluite? Wel, daar's 'n ou spreekwoord wat sê, if you want to be wise, walk with the wise. As jy wil wys wees, moet wyse mense. Maak wyse mense jou vriende. Vra hulle advies en luister dan wat hulle sê. Beteken nie, hulle moet jou besluit vir jou neem. Jy neem steeds jou eie besluit. Maar vra mense met wysheid en insig om jy te help met jou besluit neem. En dan verduidelik Jakobus, hoe werk 'n versoeking? Net soos wat hy in hoofstuk in vers 2 tot 4 verduidelik, dat wanneer swaar kry oor die lewe kom, dan laat dit jou geloof die toets deurstaan, en dan kweek dit vol harder, en dan loop dit uit op die lewe uiteindelik. Net so keer hy dit nou om. Hy sê, kom en wys vir julle hoe werk 'n versoeking. Enige ding wat sleg is, wat later jou lewe kan oorneem, kom ek wys vir jou waar dit begin. En Jakobus, hy probeer vir die mense hier wysheid gee, hè, deur vir hulle te verduidelik hoe hierdie goed werk, want enige iemand wat in 'n gemors beland, het jy sommer net boom daarin beland. Jakobus probeer hierso sê, as jy die reeks van besluite wat hierdie gemors vooraf gegaan het, 'n bietjie trace, en jy vat dit terug, dan kom jy by een eerste versoeking wat jy by beland het, wat jy voor ingegee het, en toe het nog een gevolg, en nog een, tot hierdie ding gesneeuwbal het en nou sit jy waar jy sit. So kom ons kyk wat sê Jakobus in vers 13. Hy sê, iemand wat in versoeking kom, moet nooit sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan nie verlei word nie, en self verlei hy niemand nie. So hier is belangrik. Maar dit beteken, die Here speel nie met jou game nie. Hy is nie besig om jy te sê, Petrokie, kom ek gaan so 'n bietjie weer, kom ek kyk of jy hierdie trick ken, kom ek kyk of hierdie stel gaan aftrap, of hierdie booby trap gaan raak sien, en of jy gaan uitval. Haha, en as jy hom aftrap, lag ek lekker weer. Dis al wat Jakobus hier probeer sê. Hy sê die Here is nie in hierdie game. Die Here stel nie vir jou booby traps. Dis die lewe wat ons toets, en die Here is met jou. Elke. Maar hy sê, as daar 'n versoeking aan sy pad kom, moet nooit dinge sommer net die Here nie. Dink twee keer daaroor, sê hy. En dan sê vers 14. Hy sê, maar 'n mens word verlei deur. Ok, so wat is die ding wat jou verlei? Die is sy eie begeertes wat hom aanlok en saamsleep. Dit is interessant, die aanlok en saamsleep, Jakobus gebruik 'n seksuele metafoor, hierso, hè. Dit sin speel so 'n bietjie iets van 'n straatvrou. Jy weet, jy die begeerte, en hierdie begeerte sleep jou heel eerste plek, oor wat in jou hart aan die gang is. 'N versoeking begin by 'n begeerte in jou hart. En daai begeerte is nie noodwendig goed of sleg nie. Natuurlik as jy immoraliteit begeer, as jy seks met 'n ander vrou begeer, of as jy begeer om iemand anders sleg te sê, natuurlik begeer jy dan die slegte nie. Maar Jakobus se gemoed is hierdie nog nie noodwendig so bad nie. Hy sê dit, wat jou verlei is jou begeertes. Of wil ek net gesê, die ouens reageer op impuls en begeerte. Hy sê, wees baie versigtig van die begeerte, wanneer jy agterkom van 'n begeerte binne jouself. Dit kan enige begeerte wees. Die begeerte om meer erkenning te kry. Die begeerte om meer geld te hê. Die begeerte om, selfs al regverdig jy, al daai goed. Wees net versigtig. Want jou begeerte is so sterk, dat jou begeerte sal jou laat rationaliseer. Dit sal jou laat
dit sal jou lei tot selfregverdiging as jy nie daarvoor versigtig is nie. Ek het dit al so baie gesien by mense, dat hulle neem dom besluite, of hulle is besig met 'n dom ding. Ek onthou, ek dink in hier een persoon, wat het nie met besigheid begin het, maar op sy eie, dit is nie dat die besigheid illegal was nie, maar dit het een baie fijn lijn met die wet geloop. Sy vrou het verskil met die besluit dat hy geneem, maar hy het aangegaan en meer. Dit is een begeerte wat hy gehad het, en het aangegaan, en eindelijk het hy begin bankrot speel, en die hele ding het glad nie uitgewerkt. En soveel so dat het eindelijk vir my balanceer, oh, kom help my, ek weet nie wat om te doen nie. En ek sê dit vir my eers, jong, ek weet nie wat jy moet doen nie. Maar ek kan vir een ding sê, ek weet nie, hier was een goeie besluit om hierdie ding te begin. En omdat hy die begeerte gehad het, en het nie getoet met sy vrou, met wie hy altyd saam, al sy bezigheidsbesluit te neem, het hy een dom besluit gemaakt, wat hulle later, hy moes homself toe laat sequestreer, uiteindelijk. Die hele ding het net glad nie uitgewerk. Dit is nie omdat hy een slechte persoon was. Hy het net nie wys opgetree nie. Hy het een begeerte wat hy innerlik gehad het om hierdie ding te doen, het hy nie mooi deur dink nie, hy het nie mooi deur bid nie, en hy het baie te vinnig, het hy oorgegaan af selfregverdiging. Hy het gedurig as ek vir in die proces van gevraag, Johan, dink jy nie hierdie was een dwaase ding? En hy sê, nee man, ek kan dit so beredeneer hierdie kant toe, en ek onthou, die een frase wat ek my paar keer gesê was, ek sal hierdie in die hof kan verdedig. Bedoelende, hy sal kan wegkom daarmee. Maar die Heere is nie beïndruk. Die Heere weet wat ons begeerte is, ons motiewe is. So daarom sê Jakobus, jy kan nooit jou eksterne omstandighede blameer wat met jou gebeur. Nooit. Sonde begin hier. Dit begin binne in jou. So hy sê, ons word deur ons eie begeertes gelok, aangelok en saamgesleep. Dan sê hy vers 13, daarna sê hy, as die begeertes bevrug geraak. Ok. So hierdie begeerte kan daar wees, maar dit is nog nie slecht. Nou word die begeerte bevrug. Hoe word begeerte, hoe beweeg die begeerte van begeerte na bevrugde begeerte? Met andere woorde, net die idee, voordat daai idee begin kinders kry. Hoe beweeg jy van die een en die ander? Hier is hoe jy dit doen. Jy broei. Jy broei oor jou begeerte. Jy sit in wonder, jy leer die aan en jy rondrol oor jou begeerte om 'n sekere ding te koop, of een sekere ding te doen, of sekere iets vir iemand te sê, en jy broei en jy top daarover. En as jy genoeg in jou kop broei en top daarover, dan raak daai begeerte bevrug. En hoe jy dink oor daai begeerte, is nie, jy snij nie sy chunk af, nie? Jy voed daai begeerte. Dan groei hy. Dit is soos een seksuele daad. As jy die begeerte het en die keer nie, dan word daar van een bevrugting plaas, en daai ding groei. So, ons moet seker maak dat ons nie broei op ons begeertes nie, maar dat ons het afsny, dat het ons eenvoudig daarvan ontslaan raak. En dan sê hy, as die begeerte bevrug geraak het, dan groei dit totdat dit die sonde voortbring. Dan bring die sonde, so dan leid het uiteindelik tot sonde, en as die sonde ryp geword het, dan loop het uit op die dood. So hy sê een paar interessante goed, begeerte begin nie, sonde begin binnen my, begin by begeerte, maar dit is ook nie bad, maar nou word hy begeerte bevrug, nou sal al rooi vlaggies opkom, en nou het die bevrugting, dit leid tot sonde, maar dit leid ook nie tot een sonde, maar nou het ek het klaar een keer gedoen, of ek het weer door die barrier gebrek, ek het weer een ou gewoonte begin, wat ek eindelijk al lang terug oorwin het, nou het die deur weer opgemaak. So wat gebeur nou? Nou volg ek klomp een stupid besluit op die eerste stupid besluit. En nou skep ek eindelijk een lewe wat dood een realiteit word. Weer is nie noodwendig die ewige lewe nie. Maar dat ek, dit loop uit op die dood in die sin dat ek klomp dom, dwaase besluit neem en die mense om my kan beskadig. Vriende, gebrek aan dwaasheid is dodelik. Een sielkundige Henry Townsend het een keer onderskeid getref tussen drie soorte mense. Hy sê, jy kry drie soorte mense, jy kry een goeie mens, en dan sê hy, die mense wil altyd die beste vir mense om hulle, dan kry jy slechte mense, evil mens,
Hy sê, evil mense is nie daarop uit om jou te go. Hulle wil jou nail, hulle wil jou vasvang, hulle wil jou vernietig, hulle wil jou seermaak. Daar is seker mense. Jy kan nie met hulle neer nie. Jy kan nie met hulle negotiate nie. Jy kan nie, hulle wil nie skade doen. En hierdie mense doen onbegryplike skade aan die wêreld. Hy sê, dan kry jy 'n derde soort persoon. Hy sê, en daai derde soort persoon is 'n dwaas. Nou hy sê, wat interessant is tussen die evil persoon en die dwaase persoon. Hy sê, dwaase mense is mense wat goed bedoel, dis nie bad nie. Maar hulle maak sulke dom besluite, dat hulle almal om hulle sleg affekteer. En hulle kan net, dwaase persoon kan net soveel skade doen, soos 'n evil persoon. En jy kan dit sien. Ek sê soveel keer, kom ons nou vanaand op parke die seksuele, as 'n voorbeeld gebruik, ek sien dit soveel keer met affairs, driehoekverhoudinge. Dit gebeur nie noodwendig met slegte mense nie. Gebeur met goeie mense wat dwaase goed aangevang het. Wat hulle begeerte is laat 'n vrug geraak het. Wat geleë in rolle te oor in die altyd in bed en wat die duiwel 'n vat kans gegee het. Dit gebeur met goeie mense. Slegte goed en dom goed gebeur met goeie mense. En daarom moet ons dit onthou. Moet ons seker wees, sê Jakobus, as jy wil wys wees, skep lewe. Hoe doen jy dit? Jy leer die versoekings te weerstaan. Dat as jy lewe jou toets, dan moet jy seker maak jy doen die regte ding. Kom ons lees 'n paar verse verder, vers 16. Moenie jouself mislei nie, my liewe broers. Elke goeie gawe en elke volmaakte geskenk kom van bo. Hierdie is 'n lekker ding. Jy kan enige tyd weet dat as jy die goeie raakloop, dan jy te maak met die Here. En jy kan enige plek terloops. Wat is hierdie volmaakte waarvan hy praat? As jy op enige plek kom en jy sien op hierdie plek daar's waarheid, goedheid en skoonheid, dan weet jy Christus is hier in die werk. Selfs al is dit ongelowige mense hier so teenwoordig. Die Here is hier in die werk, in hierdie mense of selfs deur hulle. Waarheid, goedheid en skoonheid, dis die drie Bybelse dinge wat jou help om die teenwoordigheid van Christus oral te onderskei. So hy sê as jy enige soeding raakloop, sê Jakobus, dit kom van die Here af. Jy kan maar weet, die Here is hier teenwoordig. Hy sê dit kom van die Vader wat die hemel ligte geskep het, maar wat self nie soos hulle verander of verduister nie. Omdat dit sy wil was, het God ons deur die woord van die waarheid tot lewe gebring, sodat ons om dit so te stel, eerstelinge kan wees van alles wat hy geskep het. Die woord eerstelinge is die mense wat nou nog lewe is die mense wat Paulus praat van die eerstelinge van die opstanding in 1 Korintiërs 15. Ons is die eerste mense wat gelowiges geword in hierdie opsig is wat Johannes bedoel. Die Here, alle goeie dinge kom van die Here af en van die uit hierdie goedheid van die Here, hierdie goeie raamwerk van God het hy ons geskep en het ons nuwe lewe gegee en wil hy die beste vir ons lewe hê. Dit is eenvoudig hoe die Here in ons werk en met ons werk. En dit is die Here se doel met ons. Is dit ons die goeie sal hê. Ek wil vanaand vir ons doel vanaand net hierso stop, want as ons nou met vers 19 begin in oor hoor en doen, geloof en dade. En dit is ook 'n baie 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 interessante stukkie wat ons bietjie gaan deurwerk. En dit is wat Johannes vir ons gee op hierdie stadium. Ek hoop julle het bygebly vanaand. Dis nou nie so ingewikkeld as Openbaring nie, of liewer is Openbaring nie so ingewikkeld nie. Kom ons liewer so. As jy so lewensvreem soos wat Openbaring is nie. Ek het ons vanaand ook 'n bietjie meer tyd spandeer in die inleiding en die agtergrond so 'n bietjie van Jakobus. En so ons gaan donderdag aand gaan ons lekker kan verder gaan. En dan maak ons die gepaste gedeelte klaar. Alrite, so ek gaan vir ons afsluit met 'n gebed en dan gaan ek vir julle weer geleentheid gee. Ons lewende Here. Here, ek dink sekerlik enige een en elkeen van ons wat agter hierdie laptop sit, kan getuig van 'n tyd wanneer ons dwaas opgetree het, wanneer ons nie ervaring gehad het nie, waar ons nie na wysheid geluister het nie, en waar ons droog gemaak het en waar ons onbegryplike skade gedoen. Here, ek kan in my eie lewe net dink hoe dwaas ek al was en soms nog steeds is en soveel dom besluite maak wat ook nie net my affekteer nie, maar mense om my affekteer. Here, ek wil vanaand vir almal van ons bid wat verteenwoordig word deur hierdie Zoom vergadering vanaand. Sal U ons bewaar van ons eie dwaasheid. Red ons van onsself.
van ons eie impulse en begeertes wat kan leid tot sonde. Help ons om versoekings te weerstaan, maak ons sterk in geloof. Geef ons geloof en geef ons begeerte om wijsheid na te jagen met alles in ons. Asseblief, Heere, ons bid het alles hier in Jesus in U naam en daar in die huise kan ons allemaal saam sê. Amen.